Goeiemôre almal. Ek wil net gou vir julle vinnig terugvoer gee op die areas wat nou nog steeds af is. Kom ons begin sommer by Faraday sub. Ons wag nog daar vir materiaal dat ons daardie sub kan regmaak sodat die krag daar kan aankom. Turnerstraat is dan nou aan, die sub wat nou daar probleme gegee het Dinsdag, so hy is aan, maar ten spyte dat hy aan is, is daar nog steeds gedeeltes waar daar bokse gevandaliseer is, so daar is 'n paar mense wat nog daar af sit en ek weet van Dieselstraat het ook nog 'n groot probleem is daar. Dan weet ek daar is gerugte wat in die ronde gaan ten opsigte van Tolstoy sub en dit kan nog nie geconfirm word nie, so ons kyk nog daarna. Ek weet dat hulle nog nie daar begin werk het nie. Dan ten opsigte van Stefano Park en Bonanay, ons is nog steeds besig met foutopsporing daar met die kabel. Ons sukkel geweldig om daardie fout op te tel en dis hoekom daai areas nog nie aan is nie. En dan ten spyte van die areas wat wel aan is, is daar die vandalisme het regtig hand uitgeruk hierdie keer. So ons vra net dat julle vir ons op die groepe rapporteer waar julle van dit weet, sodat ons so gou as moontlik kan aandag gee daarop. Ek weet dit is nie die boodskap wat julle wil hê nie en dit is nou die eerste boodskap wat ons nou gee vanaf nou die naweek en dis ten spyte van al die negatiewe kritiek wat ons gekry het, is daar nie meer inligting om vir julle te gee nie en daarom het ek nou besluit vandag om net vir julle algehele terugvoering te gee van waar ons staan. Mooi dag verder julle.